jullie. Het is tijd voor Imkit. Kom eens beginnen. Maatjies, daar gaan nou prentjies van broekies op jullie scherm kom. Jij moet hulle gauw tel, sal jy asseblief? Kijk mooi. Baie mooi as jy 5 getel het. Nou gaan daar prentjies van visse opkom. Sal jy hulle ook asseblief tel? Daar sy, 2. Ek wonder of jullie al geraai het waaroor ons vandag praat. Ons praat vandaag oor een van Jesus' wonderwerke. Sal jullie achter mij aan sê? Wonderwerke. Wonderwerke. Een wonderwerk is iets wat niet gewoonlik moontlik is nie, maar door Jesus' kracht wel kan gebeur. Dit is super speciaal en ongelooflik great. Wil jullie hoor hoe 5 broekies en 2 visies meer dan 5000 mensen gevoer het? Nou kom ons luister naar die ware verhaal uit die Bijbel. Toe Jesus rondkyk en sien dat een groot klomp mense na hom toe aankom, sê hy vir Filippus, waar kan ons gaan brood koop sodat die mense kan eet? Dit het hy net gesê om hom op die proef te stel, want hy het self goed geweet wat hy gaan doen. Filippus antwoord hom toe, 200 mense se dagloon is nie eens genoeg om elkeen van hulle een stukkie brood te laat kry nie. Een ander disipel Andreas, die broer van Simon Petrus, sê toe vir hom, hier is een seentjie met 5 garsbrode en 2 visies, maar wat is dit vir so baie mense? Toe sê Jesus, laat die mense gaan sit. Daar was baie gras op daardie plek en die mense het gaan sit. Die mans alleen was omtrent 5000. Daarna het Jesus die brood geneem, God daarvoor gedank en het uitgedeel aan die mense wat daar gesit het, en net so ook soveel van die vis as wat hulle wou hê. Nadat die mense versadig was, sê hy vir sy disciples, maak die stukke by mekaar wat oorgebly het, sodat daar niks verlore gaan nie. Maatjies, kan jy dink as 'n klomp skole se kinders en hulle ouers en allemaal by mekaar kom op een plek en ewe skielik begin allemaal net honger te word en niemand het kos ingepak nie, nie eers een kosblikkie nie. Dis mos nou 'n groot probleem of hoe? Boonop is daar nie eers 'n winkel naby nie. Dis omtrent wat hier in hierdie storie in die Bybel gebeur. Die disippels, hulle wonder nou, wat gaan hulle nou doen? Moet hulle nie dalk die mense net wegstuur nie? Maar Jesus het 'n plan. Jesus kan enigiets doen, het jy geweet. Hy kan enigiets doen. Niks is vir hom te groot of te moeilik nie. So, wat doen hy? Hy gebruik 'n seentjie wat 5 broodjies en 2 visies bring. En hy doen iets groot, iets wonderlik, iets wat iemand nog nooit kon doen nie en wat hulle ook nie sou dink kan gebeur nie. 5 broodjies en 2 visies is al wat Jesus nodig gehad het om al hierdie duisende mense kos te gee. Jesus sê dankie vir hierdie kos en wat begin hy doen? Hy begin dit net so uit te deel. En kan julle glo wat gebeur? Dit raak net nie op nie. In plaks van dat dit oprok, word die kos net al hoe meer en al hoe meer. Wow! Almal kry genoeg om te eet en daar bly sommer nog kos oor ook. Dit is 'n wonderwerk. Wonderlik! En Jesus doen vandag nog wonderwerke, maats. 'N wonderwerk is mos iets wat nie gewoonlik kan gebeur nie, maar met God se krag kan dit definitief gebeur. Dit is ook altyd iets ongelooflik, iets wat jy dink nooit kan gebeur nie. En Jesus kan jou ook gebruik om 'n verskil te maak vir ander mense. Amper soos wat hy hierdie seentjie se kos gebruik het, kan hy jou ook gebruik. So, hoe gebruik hy vir jou? Hy kan jou woorde gebruik om iemand beter te laat voel. Hy kan jou gebruik om vir iemand te help waar hulle hulp nodig het en hy kan iets waarmee jy goed is gebruik om die lewe vir iemand anders makliker te maak. Sien julle, soveel ongelooflike maniere. So maatjies, sal jy wanneer jy met Jesus praat vir hom sê, Jesus, gebruik my om
ander te kan help. Wonderlik, maatjie. Dis lekker om elke dag saam met Jesus te gaan en te sien wat hy alles kan doen. En ek wil deel wees hiervan. Wil jy? Dis so lekker om die Here te dien. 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 Dis so lekker. Dis so lekker om die Here te dien. Dis so lekker. Dis so lekker om die Here te dien. Dis so swaar om jou laste te dra. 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 Dis so swaar. Dis so swaar om jou laste te dra. Dis so swaar. Dis so swaar om jou laste te dra. Maar dis so lekker om die Here te dien. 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 Dis so lekker. Dis so lekker om die Here te dien. Dis so lekker. Dis so lekker om die Here te dien. Dis so lekker om die Here te dien. Dis so lekker om die Here te dien. Kom ons bid saam. Jesus, wauw, dankie dat u wonderwerke kan doen. Ja, u kan enigiets doen. Wauw. Dankie Jesus. Amen. Bye.